Hierdie jaar skop ordentlik af hierso by ons. Ons het skaars begin en ons is al klaar weer op pad uit. Môre vat ons die pad Vryburg toe om aan Armand se nuutste musiekvideo te gaan werk wat ons ook vervaardig het hierso in die studio. En wat hierdie ene interessant maak is, ons gaan nie al die pad Vryburg toe ry van die Kaap af nie. O nee, ons gaan môreoggend 6:15 'n vlug vat vanuit Cape Town International na Kimberley toe en dan van daar af gaan ons 'n kar kry en dan weer ry Vryburg toe. Dan oor môre gaan ons die video shoot en dan die dag daarna 8:20 is ons vlug terug Kaap toe. Ek vermoed hierdie gaan 'n baie lekker shoot wees en die beste ding van alles is, julle kom saam. Sien julle môreoggend. Goeiemôre julle. Het julle lekker geslaap? Ons het glad nie geslaap nie. Dit is nou so om en by 4:00 die oggend en ons is nou op pad werk toe waar die Uber ons gaan kry wat ons nou lughawe toe gaan vat. Ja. Daar is Chris. Hallo. Chris, hoe gaan dit? Moeg. Oh, moeg. Is jy reg vir ons eerste vlug? Ek in my skooltassie. Al die gear is daarin wat ons nodig het. So ja, ons pak vir 'n verandering baie lig. En ons het net een sak. Kan my nou sien nie. Net een sak vol klere. So arriveer ons by die lughawe. Ons is seker een van die naaste Uber drivers ooit gehad. Die ou het so lekker met ons gechat al die pad en vir ons stories vertel. Kom ons gaan vlieg. Chris, wie gaan sê wat het nou net gebeur? Strip search. Ek kan nie meer sit nie. Was intensief. Daar is ons gate. Time to board. Ek is deur die gate. Hier kom Chris. En daar is ons bussie. En op ons plekkie. Hierdie mense dink seker, what the hell, hoekom neem ons 'n video? Want ons vlog is wat ons doen. Ja. Vir julle mense, sodat julle kan sien hoe besig ons is. Ekskuus, nou druk ek voor jou in. Gaan aan dieselfde plek. Ons sit baie naby mekaar. Ek weet nie hoe om dit wys nie. So pas geland. Ons gaan nou kyk of ons die kar nou al kan kry om deur te gaan. Anders gaan ons maar net binne sit en koffie drink en wag. Ons het ons kar gekry 2 ure voor die tyd. Daar's hy. Lekker Renault. Vryburg. Kom ons. Bah, ons is in Vryburg, ons is by die plek waar ons gaan oorslaap. Ons het 'n koue enetjie nou net geknak en ons het so 'n bietjie gesels met Rieks. Hy het nou net gery want hy moet 'n ding gou gaan doen in die dorp. Is nou weer terug en sal ons julle voorstel. En daar is brother. Sup, boet? Ek is rarig baie bly ons het gevlieg. O ja. Dit was elke keer, ek sal dit elke keer. Ja, ons doen dit vanaf maar elke keer. So jammer julle, ons gaan dit doen. Ek vlieg sommer Stellenbosch toe ook. Ons vlieg sommer Stellenbosch toe. Nou ja. Vandag gaan ons nou net dit bietjie rustig vat. Ons gaan so 'n bietjie praat oor die video shoot van môre en seker maar net 'n braaitjie doen en ontspan en dan môre ja, doen ons die shoot. Ons gaan, ek sal teen so 'n bietjie deur die loop van die dag indien ons nog bietjie ietsie interessants doen, vlog en al daai dinge. Maar as ek nie doen nie, Sien ons julle môre. One eternity later. Net terloops, het julle miskien enige sonbrand by julle? Ja, ek gaan vir ons kry gaan. Want ek gaan bloedrooi wees. Ja, ek gaan vir jou nou bring. Okay, dankie. Hier is die derde keer wat ek nou hierdie video try maak. Maar ja, ons is wakker, ons is aan die gang. Formaliteite is uit die pad uit en vandag skiet ons Rix met sy Trix se musiekvideo in Vryburg. Dis baie warm. Kyk hoe warm is dit. Dis baie warm. Dit gaan 'n baie informele shoot wees. Daar's Attie. Daar's 'n hele paar goedjies wat ons moet skiet vandag. Ons gaan nou skiet waar Rix draf en dan gaan ons skiet waar Rix golf speel en dan gaan ons beeste afneem en ons gaan na die klub toe en ons moet 'n band scene ook doen. Twee band scenes eintlik. So ja. Julle kom saam. Van nou af gaan ek minder so sê. Herinner my, laat ek minder so sê. Ons is op pad na die eerste location toe waar ons vir Rix gaan afneem waar hy draf. Hallo julle. Sê hallo vir Rix. Hallo julle. As hy ons gaan gou afneem daar waar hy draf, want ons dink dit gaan 'n baie nice intro maak vir die video. En dan gaan ons gou teruggaan en golfbaan skiet. So ja. Ek moet ophou so sê. Wat in ons vlogs, nê. Nee, en sê ek so baie so. Ja, okay. En dan raak dit vir jou irritasie. Ja, sê raak vir my en vir almal. Ek dink ons moet net 'n drinking game maak waar ek elke keer as ek so sê, dan moet iemand iets drink. Location nommer 1. Chris is besig daar agter om ietsie op te stel. Ons gaan nou afneem waar Rix indraf in Vryburg in. Want ons dink dis 'n baie nice manier om die video te begin. Dit is baie warm in Vryburg. Hier's 'n klein bietjie van 'n briesie, maar nie regtig nie, maar ons chop 'n bietjie af. Ons is nie gewoond aan hierdie hitte meer nie. Al is ons van die binneland af oorspronklik. Dis ja. Dit maak seer. Hallo, Rix, Armand, Attie. Attie. Attie Steenkamp, dames en here, liewe vriende en geliefdes. Daar's hy. OK, ons het nog een of so twee of drie shots gou om te doen. Dan golfbaan toe. Lekker. OK. Ek gaan hy vir jou wys hoe mens skeef, hy gaan vir jou wys hoe mens balletjies skeef slaan. Hy sê maar Ek kan nie skeef slaan nie. Hierdie gaan fun wees. Nou skud die kop, maar ons was reg. Hy verduidelik het Kom 'n stukkie hoendervat asseblief. Ek het nou net ek is ook lekker. Nee, maar kom ons vat ietsie man. Nee man. Die son is besig om ons vieslik te brand en die sonbrand help niks nie. Ek gaan nou weer moet opsmeer. Wat is dit van country wat jy like? Alles. Alles. Elke Eerlikheid agter die lirieke. Ek moet sê ek wat nou nie regtig 'n country mens is nie. Daar's 'n paar liedjies wat eintlik nice is. Nee, maar die is jy moet hom luister. Jy moet die woorde luister. Dit is 'n Ons is gou hierso by Rix se huis. Ons wag nou vinnig vir iets. Ek dink hy switch nou karre en dan gaan ons plaas toe om 'n paar goedjies daar te skiet. Armand is daar besig met 'n ding. Baie weird vlog hierdie, maar ja, kom ons gaan plaas toe. hoor net drankborrels. Dis waterbottels. Ek ook. Maar hulle kos ou maat al is ek weet nie wat hulle is nie Ten minste 40 plus. plus ja, 40 plus. Wina die sa. Dis 'n perd. Ek sê nog die hele tyd dis 'n se perd. Ek sien dit. Hallo. En ek sing oor die wit en die bruin perd. Dis 'n bruine. Getrina wina die Satan maak bang. Alright, ons is nou op Rix hulle se plaas, né? Nee. Gansvlakte, Ons is nou Gansvlakte. op Gansvlakte. Ons gaan nou Brandewyn gooi. Okay, dit. O. Ons gaan die beeste skiet ook. Afneem, maar ons gaan Afneem. eers 'n brandewyntjie gooi. Afneem. Chris, En op jou nee, mense dink jy wat ons nou net gedoen Drone gevlieg. en wat afgeneem? Beeste, alles van die beeste. Okay. So deur die blare. Ons het 'n tekort aan 'n glas En nie meer. vir mossel. Ons maak dringend dadelik gou terstond 'n brandjie. 'n Mosseltjie. Mussolini. Mussolini. Lekker tye. Ja. Dink jy is wat hier skiet? Okay, cool. Gaan ons 'n tyd maak. Kom ons try. Ons maak 'n tyd. Okay. Hoorie nee. Ek kan nie vir julle vertel hoe warm dit is nie. Ons het nou hierso onder die boom geskiet. Ek kon nie afneem nie, want ek was in die video. Maar dit was ontsettend warm. Dis nog steeds dit is seker soos wat, 36. Dit is love magma. Maar jy moet die boom sit hier. 'n Magma pad. Rix is nou besig om vir ons 'n pot voor te berei. Ons het nog shoots om te doen, band shoots. Daar is die hoofakteur. Ladies and gentlemen, Riksman. Daar is hy. Dis af nie.